Hallo en baie welkom bij ons tweede pitstop van die jaar en sommer speciaal ook, ek hoop allemaal van julle het gister een great Valentijnsdag gehad en as jy dit vergeet het, jy het daarom seker ook nog een kans om iets te kan rectify. Ja, ek het nie. Ek toch een roosie in die tuin. Praline is vandag nou nog in Valentijnsdag, so nou moet jy wonder, is dit nou op woensdag tot dinsdag wat ons nou opneem? Maar oké, dit is een clue. Julle twee rou duidelijk Valentijnsdag. Ja, ja, maar is nou nog 364 dagen voor die week. Ja, ja. Ek moet welkom, toch so, ek het ietsie aangetrek wat mooi is. Ja, ja, maar is die eerste mooie in tussen ons. My rooi rokkie pas nie meer. Oké, en op die noot, ons is in hierdie 4 weke reeks van Sabbat. En ons gaan die volgende 4 weke ook met die pitstop stilstaan. Letterlik, dit wat ons sonderdag oor gepraat het, stop. So ons gaan bykie daar oor gesels. So ja, Vrilien, vertel ons bykie die van julle wat ook nie sondag gekyk het nie, die preek is op YouTube, ek sal dit ook hier so boos sit, ja, so dit gaan hier boos wees. Maar ja, die reeks gaan specifiek oor om Sabbat hou en om te stop in ons besigheid. So vertel vir ons bykie wat. Ja, ons wil graag hierdie 4 weke se pitstop kan gebruik om ook een bykie dieper te delf in dit wat ons oor gepreek het, wat julle twee oor gepreek het sondag, dalk dit wat in die boekie is, as jy nog jou boekie gekry het nie, jy kan hom, hy is beskikbaar hier by die kerk, ons wil graag hê julle moet saam met ons hierdie regtig deel wees van hierdie reeks, kyk die dienste, luister die podcast, lees die boek, lees hierdie boekie, dat ons saam hierdie regtig net die ultimate kry uit hierdie ervaring uit, uit die Sabbat uit. Ek lees sommer net in die voorbereiding, hier is die definisie oor Sabbat, of a definisie, dit is nie die definisie. Ja. Maar dit sê, it's a day of rest by which we cultivate a spirit of restfulness in all of our lives. En ek dink, dit is so 'n bietjie die idee met die oefening, en dit wat ons sê, dit is een praktijk, dit is een gebruik, dit sê ons doen dit sodat ons dit kan implementeer en kan toepas in elke dagse lewe op klein maniere, wat ek al ook al. So, dit is 'n dag van rest, sodat die rest van ons week, die rest van ons maand, amper een gees van restfulness. Dat is een mooie Afrikaans. Ek denk nou net aan, denk ons een competitie uit toe, die beste woord vir restfulness. Een competitie, ja. Die woord in hoi kwijt nogal. Ons sê nou net, so rustig wees, nou is jou competitie. Ja, maar dit was dan nie een wende. Ja, dat is jou al een wende. Jy wende dag af. Ja, sondag. Stop. Die woord al cultivate. Ek denk dit is nogal iets wat het al saamvat, is cultivate a culture. En ek denk ons het a culture van haastigheid gecultivate. Wat die woord cultivate sê is, dit is ongoing. Ja, ja. Dit is iets wat jy oefening, jy gaan het nie dadelijk recht krijg. Ek denk as jy die werksboekie wat ons gedruk het, dit sê dit vir my baie mooi uiteen, want dit sê, ons gaan het oefen. Ons gaan daarop bou, ons gaan kyk hoe jy dit kan toepas in jou leven. Dit is nie iets wat jy oorna gaan recht kry nie. Ek denk jy gaan dit bittervinnig besef as jy begin met die Sabbat, of met die gebruik van Sabbat. So hulle, die materiaal van wat dat ons werk in die boekie, sal jou regtig help om te bou, om te cultivate, om te sê, kyk hoe jy dit stadig maar seker kan toepas in jou leven. En soos ons gesê het, jy het dit ook sondag gesê, is hier is net die begin, en ons hoop dit is een reis van die leeftijd. Ons hoop jy oefen hierdie gebruik in vir die rest van jou leven. So ons wil jou aanmoedig, soos Marcus nou gesê het, neem so met ons deel, kry die boek, en dan ons gaan bykie verder in diepte gaan met van die tekstgedeeltes. Anton gaan dit nou voor ons lees. So net as jy dit dan gemis het, die tekstgedeelte is Matteus 11. Ja, maar dit is nie die wat ons vandag lees nie. Maar jy kan die tekstgedeelte Matteus 11 gaan lees ook. Maar dit is een baie speciaal. Kom na my toe, allemaal wat moeg en oorlaai is. So ons lees vandag een ander tekstgedeelte. Ek gaan lees die tekstgedeelte. Ja, dat een van Matteus 11 moet jy sommer bykie in verskillende vertalings gaan lees. Gaan kyk bykie, gaan jy YouVersion het, onder andere wat Marcus blijkbaar die ochend ook gelees het, die message, maar daar is een paar interessante vertalings. Die tekstgedeelte wat ons vandag lees is in Genesis 2 en Marcus. Ja, Genesis 2 vers 1 tot 3. So is die hemel en die aarde en alles wat daarby hoort voltooi. God was op die 7de dag klaar met sy werk wat hy gedoen het. En hy het op die 7de dag gerus van al sy werk wat hy gedoen het. God het die 7de dag geseën. Hy het dit heilig verklaar, want op die dag het hy gerus van al sy werk. Dit wat God geskep het, deur dit te maak. Interessante sin, dit is al sy werk. Dit wat hy geskep het, deur dit te maak. Dit klink so, op die selwe. Maar ek denk, dit is baie mooi uitger... Hy is klaar met sy werk wat hy gedoen het. Dit is al sy werk wat hy gedoen het.
Het is niet weinig alles wat in daar ons context nie, wat daar is om te doen nie, maar wat hy gekies het of... Marcus het eindelijk nogal sondag baie goed gesê, het wil ek vra, is jou werk op hierdie stadium klaar? Ja. Is, het jy nog iets om te gaan doen? As jy hier weggaan, het jy nog iets om te doen? En ons het altyd, altyd iets om te doen, ook soek in wat sy beroep, wat sy werk is, of jy ook een mama is wat by die huis is, daar is altyd, altyd iets om te doen. Ons gaan onszelf moed forceer en sê, en ek dink, dis die theologie achter Sabbat, en sê, ek stop nou, want ek is nie God nie, ek het rus nodig, ek daar sal altyd werk wees, maar stop nou, want God het gestop. Ja. Hy het dit. Ja, ons werk is nog nooit klaar nie, ons kan leer by sekere kulture wat sê, die werk raak nie klaar nie, die man raak klaar. Die man is nou klaar, die vrou is klaar. Of die vrou raak klaar. Die mens raak klaar. Die mens raak klaar, die persoon raak klaar. Mooi, jy is super interessant. Leef ons van Marcus. Wat sê Marcus daar in die Bybel? Wat sê jy? Kom ons kyk, wat sê jy? Jou 27ste vers van hoofstuk 2. Hy het ook vir hulle gesê, die Sabbat is gemaakt vir die mens. En nie die mens vir die Sabbat nie. Ja. Ja, dit kom uit die gedeelte, jy kan ook maar net van ons context gee daar, Jesus en sy disciples is besig om te stap en hulle plik koring. Ja, dit is trek, op die sondag die gesaides, of op die Sabbat die gesaides. Jy mag nie niks doen nie. Ja. Hy vraag vir hulle, jy nie al ooit gelees wat David en die saam met hom gedoen het, toe hulle nood was en honger geword het nie. Hmm. En dan verwijs hy nog na 'n paar ander goed, en dan sê hy, die Sabbat is gemaakt vir die mens. Die keer wat hy genees het ook, dit was maar een debat met Jesus, hulle wou my altijd vasttrek oor die Sabbat vir die mens. Ja. En het staan in die werkswekie ook, en dit is belangrijk, is, dit is nie nog net iets op jou lijst. Ja. Dit is, en ouwe generaties gaan ook meer oor dit kan praat, want sondag was hierdie swaar, ernstige, verveelde, wettiese, jy moet dit doen, en in die, in die goede gedeelte van die Joodse kultuur is dit eindelijk nog steeds so, dis meer een las as iets anders, en ek dink dis wat Jesus hier so probeer iets direct. Probeer vir, kom sê, dis vir jou, ons het hierdie ritme gemaakt, ek het hierdie ritme ingestel vir jou, dis nie nog iets op jou lijst, nog iets om te doen, nog iets, ek dink as dit vir jou een laas rok, of het is net nog iets op jou lijst, om dit liever nie doen. Ek dink, dit is nie die idee. Ek het hierdie beeld al gekry, dit klink nog bykie weird, maar daar was nie petrol, en toe dink hulle, wat gaan ons met die petrol maak? Kom ons bou karre. En daar was een kar, en toe sê ons, maar hoe gaan ons hierdie kar aandryf? Hy moet petrol kry. Ja, ja. So die mens is gemaakt, en hoe gaan ons hierdie mens vol maak? Ja. Laat hy kan bly aangedrewe wees. So ons geef hom een stopplek, waar hy kan vol maak. Ek het so bietjie gehoor na sondag, iemand van my gesê, hoorie, vir die eerste keer release jy my van hierdie pressure die hele tyd. En het is eindelijk so, die Here sê dit vir ons, maar ons leef onder soveel pressure, dat ons moet perform. Jy moet die hele tyd werk, en as jy nie werk, en as jy nie perform nie, dan is jy minder waardig en minder van een mens. En nou kom ons eindelijk op een plek waar jy sê, hoorie, jy kan maar stop, jy kan maar... Ze is net een awesome hall, en jy hoef jy skuldig daar te voel. Ek weet hoeveel mense, wat op vakantie was, december, sê van, ons wil eindelijk nie sê, ons was op vakantie nie, want ons voel skuldig, want ons soveel ander mense, wat nie op vakantie kon gaan nie. Maar ek is net soos, hoor, embrace dit, want die Here sê vir jou, jy moet stop, jy is eindelijk nog beter af, as die ander mense, wat nie vakantie gehou het, of nie gerus het nie. En weet jy, hoe kan ons begin om dit te probeer draai, is ons is gewoon iemand vraal vir jou, wat kan jy vir ons doen? En as ons eindelijk vir ons begin vraag, wat kan jy vir my wees? Ja. Wie is jy nie? Wat doen jy nie? Wie is jy? En dit kan ons nader aan hierdie... Ja, wat gaan ding, jou brek, want alles gaan jy word gedefined hier wat jy doen. Ja. Nie wie jy is. Wat jy doen, wat jy het. Ja. En wat mense van jou denk. Mense vraag nie vir jou nie swem, maar daar wil jy sê, van waar kom jy en wie is jy? En hulle vraag, wat doen jy? Wat doen jy? Moeilike vraag vir ons drie om te antwoord. Ek is een muzikant. Ek sê altijd, ek boer met skape. Ek boer met skape, ja. Vissers. Jy is een visvanger. Visser van mense. Om net om terug te kom, oor na Genesis toe, dis my so... Nie in die gedeelte nie, maar as jy in Genesis gaan lees, nadat God die aarde geskep het, dan praat hulle oor Adam en Eva, en na die hele story van die boom, en hulle twee skryf na weg, en hulle het nie kleren aan nie, en ek is mal oor die gedeelte wat, en ek dink ons lees so vir my, dit sê, Jesus het gaan wandel in die tuin, ach Jesus, wat nou vir my, klink ek so sondagskof, God het gaan wandel in die tuin, en ek kan myself, as ek my oor toe maak, en sien ek hoe stap hy met sy hande achter sy rug, en kyk nou na alles wat hy gemaakt het,
En is iets daarvan wat ek dink, dan kom nou die hele ding oor Adam en Eva, wat het julle gedoen en so aan. Maar dis nogal die beeld wat ek het van God. Dis nadat hy alles gemaak het, het hy tyd gevat om het te geniet. Tyd gevat om te gaan wandel, om te kyk hoe goed was alles wat hy gemaak het. Want hy is nou besig om te rus, hy is besig om te stop. Vir een of ander rede het ons besluit, ons het nie dit nodig. En ek dink dis hierdie praktyke, soos wil jy rarig, ja, ek dink jy het mooi gesê, Sondag Marcus, uitnooi, uitdaag, slash, een van die twee, dit wat vir jou belangrik is, ons wil jy rarig uitdaag om hierdie boek te vat, kyk wat werk, ek dink een van die wenke is, begin waar jy is, nie waar jy dink jy moet wees nie. Ja. So as jy ergens in die week, 4 ure kan vat, ja. 3 ure kan vat, as jy voel, weet jy wat, ons gaan net probeer vrijdagavond, of net sondagochtend tot met sondagmiddag ete. Begin op 'n klein manier, kyk waar kan ons rarig stop, en kies iets uit die boek, kies iets om mee te begin, sê wel, ons gaan stap om die blok, of ja. Gaan een nap vat. Of ons gaan sit net letterlik om die tafel en ons eet. Ons sit ons fone af, of wat het ja. Ook. So ons wil jy rarig uitdag om een bietjie moeite te doen met die gebruik, met die praktyk van Sabbat, dat ons het kan reg verstaan, dat ons die theologie daarvan reg verstaan, en dat, en ek glo met my hele hart, dat dit een verskil gaan maak in ons geestelike lewe, en in ons geestelike vorming, en om mense te word, soos wat jy so nog ook gesê het, wat werkelijk lief kan wees, van God en van die wereld. Dis ons eindelijk waar dit gaan, dit is iets wat vir my nogal uit Sondag baie sterk het, is die ding van dat, jy kan nie God se grootste gebod toepas as jy moeg en uitgeput is nie. Jy kan nie mense lief hê nie, jy is geïrriteerd en ek dink nogal, het klomp mense wat dit gehoor het Sondag gesê, maar ek sê vir die eeuwskielik die wereld opgegaan. Ek verstaan nou actually meer van hoekom dit belangrijk is. Is so prakties as dit, ja. Is gekoppel aan die vrugte. En ek vind eenvoudig, die plek waar die versie staan van jy moet die Sabbat heilig hou, is in die eerste tafel van die wet wat gaan oor liefde teenoor God. So dit was nie bedoel vir klomp lekkerkies nie. Dit was een hartsding, dit was een geeswet van dit hoe jy my kan lief hee as jy tyd maak, as jy stop, as jy vol maak. Ja. Dit kan nog lang gesels, baie lang. Ons sondag verder. Ja, so ek hoop jy kry iewers gestop in hierdie week. En as jy dan nou in die week gestop kry nie, stop Sondag. By ons gemeente, Vrelien Preek Sondag, oor RIS, is die volgende thema wat ons hanteer. En ja, so baie sterkte en mag jy sommer die seën van die Here ervaar ook hierdie week. In jou besig wees. Ek dink ek kan hierdie vir ons lees. Ja, lees dit. Ja. Is in Engels, ja. Wat mag jy nie om nie. Het sê, may the God of rest fill you with his peace and presence as you rest in him. Dis ons wens vir julle, ons gebed. Amen. Lekker week. Daarna.